R.I.P. to the greatest Afrikaans rapper, this for you. Jy was 'n inspirasie vir ons nasie. Kom terug. Deur God, ek kan nie verstaan nie. Kom terug. Jy was 'n inspirasie vir ons nasie. Kom terug. Deur God, ek kan nie verstaan nie. Kom terug. Oh. Jy was 'n inspirasie vir ons colored nasie. Dit voel so jy het ons nooit verlaat nie. Nooit geworry oor die haat nie. Wil net mense bewys jy kon dit maak. Sonder hulle support en help van ons as coloureds druk mekaar af in enige sport en veld. Jy was 'n inspirasie vir ons nasie. Kom terug. Deur God, ek kan nie verstaan nie. Kom terug. Lewe is kort, so follow jou drome tot die dood. Hy het deure oopgemaak. Net nie vir hom nie, but vir ons ook so. Hoe ken jy 'n man soos hy haat en wil doodmaak? Ek weet hy is in 'n beter plek, van hy was 'n beter mens. Letter to Junior King, I will forever be your biggest fan. Rest in paradise, King Gunna, but your aura lasts forever. Jy was 'n inspirasie vir ons nasie. Kom terug. Deur God, ek kan nie verstaan nie. Kom terug. Hey. Mad Boy Pablo will always keep your name high. Off on my shot,